Lukas 13 vers 23. Toe sê iemand vir hom: Here, is die wat gered word min? Dis 'n vraag, né? Hy kyk na hierdie mense wat hier staan en luister na Messias. En hy sê, is daar min wat gered gaan word? En Yeshua antwoord in vers 24. Hy sê, stry hard om in te gaan deur die nou poort. Dis ons al weer by die poort. Stry hard. Werk hard. Gee alles wat jy het om in te gaan deur die nou poort, want baie sê ek vir julle, sal probeer om in te gaan en sal nie in staat wees nie. Ja, hy praat nie eens van die wat nie probeer nie. Meeste mense probeer nie eens nie. Hulle sê, ag, ek stel nie belang nie. En dan is daar baie wat probeer. Nou kan ek maar sê, hulle sit die kerkbanke vol. Daar is baie wat probeer. En hulle sal nie in staat wees nie. Hulle gaan nie kan nie. Daar is baie wat nie kan gaan nie. Wat nie sal kan gaan nie. 25. Wanneer die eienaar van die huis opstaan en die deur gesluit het, en julle begin buitekant te staan en aan die deur te klop en te sê, Here, Here, maak vir ons oop, sal hy antwoord en vir julle sê, ek ken julle nie. Dis dieselfde antwoord as net nou. Ek ken julle nie. So die deur word gesluit op 'n stadium en dan sien die mense maar die deur is toe en dan klop hulle. So, wow, nou is aanmoedigheid. Dit was nog presies dieselfde, nê? Die argse deur het ook gestaan, het gesê, asseblief, julle moet gered word, kom in. Dan kyk hulle die deur, dan sien hulle hy is nog oop. Ek het net nog iets wat ek mee moet aangaan, maar ek sien die deur is nog oop. En toe op 'n dag toe die deur toe. En toe hardloop almal vir die deur. Toe slaat hulle daai deur. Hier is dieselfde ding. Vers 25, wanneer die eienaar van die huis opstaan en die deur gesluit het, en julle begin buitekant te staan en aan die deur te klop en te sê, Here, Here, maak vir ons oop, sal hy antwoord en vir julle sê, ek ken julle nie waar julle vandaan is nie. Hulle ken hom, hulle ken die deur, hulle weet hulle is verlore, hulle slaan aan die deur, hy sê, ek ken jou nie. Dan sal julle begin sê, ons het in die teenwoordigheid geëet en gedrink en jy het op ons strate geleer. Ek het in die gemeente nagmaal gebruik. Ek is daar gedoop. Ek was tussen daai mense. Ek het die evangelie gehoor. Ek het gehelp om die evangelie uit te dra. Die boekies wat geprint is, het ek gehelp bind. Sê, ek het jou nooit geken nie. Vers 27, en hy sal sê, ek sê vir julle, ek ken julle nie waar julle vandaan is nie. Gaan weg van my, al julle werkers van ongeregtigheid. Hy ken jou nie. Dit is die vraag. Ken hy jou? Jy sit in die plek waar die evangelie verkondig word. Ken hy jou? Nie ken jy hom nie, ken hy jou. Vers 28, daar sal 'n geween wees en 'n geknars van tande, wanneer jy hulle Abraham en Isak en Jakob en al die profete in die koninkryk van God sal sien. Maar jy self sal uitgedryf wees, buitekant toe. Baie, hier's baie, nie min nie, baie. As jy hom nie ken nie, hoe sal hy jou ken? As jy nie weet wie sy nie, hoe gaan hy jou ken? Op grond van wat? Wanneer leer jy iemand ken? Jy ontmoet hom, en dan gaan kuier jy wel, en jy leer hom ken. Maar ek kan nie sê, ek ken vir George Bush, hoe hy met my ken nie. Nie idee wie ek nie. So met my uit die boek daarvoor omwaai, dan sê, nee, ek ken jy glad nie. Ek moet hom leer ken as ek hom wil ken. Yeshua precies dieselfde.